Gemeente, goeiemorgen, welkom bij volgende erediens. Ons tekstgedeelte is 1 Korintiërs 15 en ons gaan daar lees van vers 1 tot 11. Kom ons sit so dan, raak ons stil by die Heere. Heere, baie dankie dat ons volgende ook hierdie erediens in U naam mag begin. U wat voor ons ook getuig dat daar waar twee of drie in die naam saamkom, U in hulle midde is. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Gemeente, as kindermoment kan julle bietjie Google sight before glasses en daar word foto's gewys van mense wat nie mooi kan sien nie. In die oomblik wanneer jy dan nou 'n bril gebruik, hoe hierdie beeld dan ook verhelder en sigbaar word. Gesels 'n bietjie ook met julle kinders daaroor dat ons dikwels sukkel om dinge in die lewe te verstaan, maar wanneer ons ook baie keer vanuit God se perspektief na die lewe begin kyk, dan maak die lewe vir ons sin en het betekenis. Ons gaan vanoggend dan ook lees uit 1 Korintiërs 15. Hier vanaf vers 1 tot 11, voordat ons die gedeelte lees, kom ons bid net saam. Liewe Heer, ons sê vir jy baie dankie vir die lewe as 'n geskenk, as 'n gawe uit jy hand. Dankie dat ons ook aan jy kan deel hê en dat ons as gelowiges, as jy kinders, elke dag kan leef met hierdie wete dat jy God is, dat jy die Almagtige is, dat U alles onderhou, maar dat U ook die opgestane Here is. Die Here wat vir ons die dood oorwin het, wat vir ons herinner daarin, dat U werklik God is, maar wat ook vir ons kom waarborg, Here, van ons eie opstanding, en dat ons ook as gelowiges die voorreg het om aan U te mag deel hê aan die ewige lewe, en dat ons elkeen 'n opstandingsliggaam ook sal ontvang. Wil U vir ons ook volgens seën, as ons ook nadink oor ons lewe, nadink oor wat dit beteken om aan U te kan deel hê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wil vir ons lees hier uit 1 Korintiërs 15, hier van vers 1. Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered, as julle vashou aan die boodskap, soos dit aan julle verkondig is. As julle aan iets anders te vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het, en wat ek ook ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12, en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy ook aan Jakobus verskyn, en toe aan al die apostels. Hier laaste het hy ook aan my, die ontydig geborene, verskyn. Ek is immers die geringste van die apostels, en is nie werd om apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade in my was nie te vergeefs nie, inteendeel, ek het harder gewerk as hulle almal. Eindelik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. In elk geval, of dit ek is of hulle, dit is wat ons verkondig, en dit is wat julle geglo het, net tot sover. Gemeente, as mens gaan kyk na die brief in 1 Korintiërs, dan sien ons dat Paulus in hierdie gemeente in gesprek is met mekaar en hulle doen dit deur briewe aan mekaar te skryf. In 1 Korintiërs 5 vers 9 rig Paulus dan 'n brief aan die gemeente en dan in hoofstuk 7 hoor ons hoe die gemeente dan ook terug antwoord en ook met hulle vrae na Paulus te kom. En een van die vrae wat baie prominent voorkom, is ook die vraag oor hoe moet ons die opstanding van Jesus Christus verstaan of dit interpreteer. In 1 Korintiërs 15
is dit dan die onderwerp waarover Paulus met hierdie gemeente praat. Hy praat met hulle oor die opstanding van Jesus Christus. Hy begin eindelijk om hulle te sê dat die opstanding van Christus is die basis vir hulle geloof, die waarborg dat hulle ook eendag ook sal opstaan uit die dood. Hy wil ook daardoor vir hulle sê dat die opstanding van Jesus Christus word ook vir ons die motivering om te volhard in ons geloof, om te werk in ons geloof, maar dat ons ook mag weet dat die inspanning om nou vast te staan en te volhard in ons geloof nie verniet is nie, omdat ons as kinders van die Here die voorreg het om deel te kry aan Christus en aan God in die ewige lewe. Wanneer Paulus oor die opstanding van Jesus Christus praat, dan is daar vier hoofpilare wat vir uitstaan, waaroor hy met hulle praat. Aan die een kant begin hy deur vir hulle te sê dat Christus vir ons gesterf het. Christus is ook die ene wat begrawe is. Christus het ook opgestaan uit die dood. En vierdens het hy ook aan 'n hele klomp mense verskyn, wat dan getuies word van hierdie opstanding van Jesus Christus. Wanneer Paulus praat oor Christus en dit wat Christus kom doen het, dan kom sê hy vir ons eintlik dat die belofte van die woord word waar in Jesus Christus. En in sy eie lewe is hy getuienis van hierdie genade wat hy van God ontvang het. Hy sien hom as 'n misgeboorte, as iemand wat nie werd was om deur die Here gered te word nie, omdat hy die kerk van die Here vervolg het. Maar dan in dit sê hy dat hy die genade ontvang het deurdat die Here hom geroep het as apostel en dat die Here deur hom vir hom gebruik as 'n getuie in hierdie wêreld. En dat hierdie boodskap van hoop dat ons deel het aan die Here en dat ons deel het aan sy opstanding eindelijk die kern word ook van die getuienis ook na buite. Een mens wonder waaroor het hierdie gemeente eindelijk geworstel as ons praat oor die opstanding van Christus. Was dit dat hulle geglo het dat Jesus nie werklik opgestaan het nie? Miskien is dit dat hulle sê dat daar geen liggaamlike opstanding van die mens is nie, of dat Christus wel opgestaan het, maar hulle is nie so seker van die res van die wêreld nie. En dit lyk vir my vanuit vers 12, dat dit die krisis was waarmee hulle geworstel het. Dat hulle geglo het dat Christus die Seun van God was, dat hy gesterf het, dat hy opgestaan het uit die dood, maar dat ons as gelowiges eintlik geen verdere baat vind by die opstanding van Jesus Christus nie. En daarom kan ons eintlik vers 1 tot 11 sien as die inleiding tot hierdie gesprek wat ons later verder gaan voer. Maar in die begin en die einde word ons opgeroep deur te sê, maar die evangelie van Jesus se opstanding aan julle verkondig, julle het dit geglo, dat julle dit erken het, en daarom word hierdie boodskap weer herhaal as raakvlak met hierdie gemeente, maar dan word daar getuig oor die betroubaarheid van hierdie boodskap. En die betroubaarheid kom juis uit die verskillende getuies aan wie Jesus verskyn het. Mense wat nie altyd goeie voorbeelde was nie, maar wat gebruik was as getuies dat Jesus opgestaan het uit die dood. En miskien moet die mens vra, waarom vereer mense die Here? Nie net hoekom het Christus vir ons gesterf nie, maar hoekom is dit so dat mense oor die wêreld die Here vereer? Hoekom is dit dat daar lofliedere is wat gesing word waar die Here geëer word vir wie hy is? Ons gebede word tot God gerig, genesing word verkondig in die naam van die Here. Selfs wanneer ons dink aan die nagmaal en die doop, dan word dit vir ons herinner daarin dat Jesus die Here is. En die vraag is, weet, hoe is dit gekom dat die Jode van daardie tyd, wat eintlik monoteïsties was in die geloof, dit beteken wat net in een God geglo het, ook eintlik tot hierdie belydenis kon kom dat Jesus die Here is? Want ons lees in Matteus 28, hoe die disippels van Jesus dit bely. Paulus, wat op baie maniere verskil het, sê, dis die een raakpunt waaroor hulle ooreenstemmig was, is dat Jesus opgestaan het, hy is die getuie daarvan. En ek dink dit is omdat
die opstanding van Christus eindelijk die rede is vir hierdie loflied, vir hierdie lofprysing wat tot God gerig word. Want jy sien, deurdat Jesus aan die mense verskyn het, kon die Jode nie anders as om te bely dat Jesus werkelijk die Seun van God is nie. Hy is die Seun van die opgestaande Here. Hy is die ene wat gekom het en wat nie net gesterf het nie, maar wat ook begrawe is, 'n verdere getuienis dat hy fisies dood was en dat mense dit geglo het en dit bely het. Die feit dat hy opgestaan het, was dan ook dat hy vir ons kom herinner dat hy werkelijk die ware God is, hy wat die straf en die sonde op hom geneem het, sodat ons die lewe kan hê. En die getuies wat hiervan getuig en vertel van dit wat God in ons lewe kom doen het. Gemeente, ons leef in 'n gebroken wereld, en ons word baie keer geconfronteer met 'n klomp werklikhede in hierdie lewe wat vir ons baie keer moeilik is om te verstaan. En ek dink wat dan belangrik is vanuit 1 Korintiërs 15, is dat ek en jy opgeroep word om te sê, dat die opstanding van Jesus Christus hou hier die belofte in, dat God in my en jou lewe teenwoordig is. Dat hy die opgestaane Here is, wat nie net vir homself vanuit die doodheid opgewek het, maar wat vir ons ook die lewe gee as die geskenk op ons lewe. Want deur sy opstanding kom verseker hy, is dit 'n waarborg, dat ook ek en jy deel het aan God, deel het aan die ewige lewe, deel het aan die opstanding van die vlees, dat ook ons sal opstaan en deel hê aan die Here. En daarom die volgende gedeelte in Korintiërs 15, wat ook praat van, dat die Here vir ons opstandingslichaam sal gee. Een lichaam wat vry is van sonde, een lichaam wat vry is van hierdie gebrokenheid en stikkendheid, wat vertel van heelheid, van 'n nuwe lewe, by die koms ook van God. Tim Keller is 'n Presbyteriaanse predikant, hy het 'n kerk begin in Manhattan, hy het 'n boek geskryf oor die dood, On Death, waar hy mense geestelik begelei het. Hy is ook gediagnoseer met pankreaskanker, en hy sê dat in die worsteling met God, ook rondom sy siekte, dit vir hom belangrik is om vast te hou aan die opstanding van Christus, want hy sê, hy moet dit doelbewus bely, hy moet dit doelbewus vir homself daarom kom herinner om te sê, dat hierdie stryd wat hy nou ervaar, het die einddoel, die belofte, dat hy by God sal wees. Dat hy vry sal wees van hierdie gebroken lichaam. En wanneer hy by God is, ontvang hy hierdie nuwe, sondelose lichaam, ook by God. Maar die feit is dat hy weet om te volhard is vir my moeite werd, om te stry in sy geloof is vir my moeite werd. Want die opstanding van Christus getuig dat die Here werklik die ware God is. En dat ons in hom deel het, en dat hy in ons lewe betrokke is. Gemeente, ons leef dikwels in gebrokenheid. En in hierdie gebrokenheid wil die Here ook vanoggend vir jou kom sê, deur die opstanding van Jesus Christus het jy deel aan God. Deur die opstanding van Christus het jy die waarborg, die belofte van die ewige lewe. En dat jy in Christus ook deel het aan hierdie opstanding van jou eie vlees, jou eie lichaam. En dat ek en jy 'n nuwe lichaam gaan ontvang, 'n lichaam wat vry is van sonde, vry is van stikkendheid en gebrokenheid en gebrek, en dat ons sal leef in die teenwoordigheid van God. En mag dit vir ons ook motiveer om te volhard, om vas te hou, te stry in ons geloof. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend die voorreg mag hê om U naam te mag bely. U as die opgestane Here. Dankie dat U deur U opstanding vir ons ook waarborg van ons eie opstanding, ook van 'n nuwe liggaam wat ons sal ontvang, 'n verheerlikte liggaam.
En Heere, en dat ons sonder gebrek voor U sal mag leef. Heere, ons bid dat U vir ons sal seën om te volhard, om te stry in ons geloof, om doelbewus, Heere, hierdie discipline aan te leer, om ook in ons stryd, Heere, vir onszelf te herinner om te sê, ons het aan U deel. U is by ons teenwoordig, U is die ware God, en daarvoor eer ons U. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Jy het nou geleentheid vir die opneem van die dankoffer. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.